Met kaarsgetij op hande gooi Corneibos op sy stuiver in die ambeers met 'n prachtige kaarsliekie waarna ons kan uitsien. Corneibos, baie welkom, so lekker om jy hier te hê. Dankie, is lekker om hier te wees. Corneibos, jy is deel van 'n kaarsfees compilatie album. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ek is deel van Kersfees in Afrika en ons het mark gesien, eintlik 'n gaping in die mark, ja. Dat die kersfeesmusiek wat ons vandag het, is baie oud. So ons wou vars, nuwe kersmusiek in die mark sit en dan ook 'n verskil maak in Suid-Afrika se kersfeesmusiek. Wonderlik. Maar dit is nie bekendes wat op die album is nie. Dit is mense wat regtig gekom het vir 'n audisie eintlik en dis hoe hulle gekies was. Ja, ons het kans gegee vir enige een om te kom met 'n lied wat hulle geskryf het. Daar's nie reëls nie, maar die voorkeur is natuurlik dat dit self geskryf is, okay. En iets niets. So, vertel ons, waaroor gaan die liedjie Emmanuel? Emmanuel gaan oor die afstand wat daar was tussen mens en God, wat deur Emmanuel, deur Jesus, vernietig was en nabij gebring is. Tjoh. So dit communiceer nabijheid en ja, geen afstand nie. So ter afsluiting, wat beteken Kersfees vir jou? Kersfees beteken vir my familie, vriende en dan Jesus se liefde wat ons kan uitgee vir almal. Wonderlik. Corneibos, sien baie uit om daarna te luister en baie dankie dat jy kom inloer het. Dankie. Hier is Corneibos op met die liedjie getiteld Emmanuel. Prophecies he fulfilled, he's born of a virgin.